Jesus voor Pilatus, Lukas 23 vers 1 tot 7. Die Joodse raad staan soos een man op en neem Jesus na Caiaphas se huis af na die ander uiteinde van die stad, na Pontius Pilatus. Die Romeine moet hom maar liever verhoor, want die Joodse raad het nie die mag gehad om hom die doodstraf op te lê nie. Die enigste manier om vergoed van Jesus ontslaa te raak, sou wees om hom vir die Romeine te gooi. Hierdie manne moes baie desperaat gewees het, want hulle het nou nie juis oogare gehad vir Pilatus nie. Herodes was natuurlijk nog koning oor die provinsie Galilea, maar in plaas daarvan om 'n koning aan te stel in Judea, het Rome besluit dat het beter sou wees om daar eerder 'n prokurator of prefek in beheer te sit. So is Pilatus dan in 26 na Christus daar aangestel. Hy was ook nou nie juist die Jode se liefling nie. Hy was hard, gevoelloos, gierig. Per geleentheid het hy 'n waterleiding na Jerusalem toe gebou en toe verwag hy van die ryk Jode om te help betaal. Toe hulle weier, het hy sy muur die geld uit die skatkis van die tempel laat haal. Natuurlik het die Jode in opstand gekom, en toe gee Pilatus sy soldate opdrag om hulle self te vermom en tussen die oproeriges in te sypel. Daar het hulle die niks vermoedende mense met knuppels aangeval. Talle mense is daai dag doodgeslaan of doodgetrap in die warboel. Dis dus ironies dat die Joodse raad hulle tot Pilatus gewend het vir hulp om vir Jesus ontslaa te raak. Hulle aanvanklike aanklag teen Jesus was natuurlik godsdienstig van aard. Hy het homself beskou as die seun van God en dit was volgens hulle godslastering. By Pilatus kom hulle echter met 'n heel ander story, want hy sou hulle net uitgelag het as hulle met daai soort van klag by hom aangeklop het. Skielik het hulle aanklag 'n sterk politieke kleur gekry. Hulle klag lui so: Jesus het die volk opgehits, oftewel mislei. Hy het die volk belet om belasting te betaal. Hy het beweer dat hy die Christus, die koning is. Op die eerste aanklag het Pilatus seker maar net sy kop geskud. Want wanneer het Jesus ooit die volk opgehits? Die naaste aan ophitsing waarvan ons weet, is toe hy hierdie manne wat hom verhoor het, 'n spul giftige slange genoem het. Oor die tweede klag was absoluut lagwekkend, want Jesus het precies die teenoorgestelde gesê as wat hulle beweer het. In Lukas 20 vers 20 tot 26 lees ons dat die skrifgeleerdes vir Jesus probeer vastrek het op die vraag van belasting, en dat sy antwoord aan hulle was: gee aan die keizer wat aan die keizer behoort en aan God wat aan God behoort. Duideliker kon hy dit nie gestel het nie, dat 'n mens jou belasting maar moet betaal, want dit is reg. Waar het hulle dus aan hierdie leen gekom? Net hulle sou weet. Aanklag nommer 3 was egter iets totaal anders, en ek dink nie dat Pilatus mooi geweet het wat om met hierdie klag te maak nie, want eintlik was dit godsdienstig van aard, en dus totaal buite sy veld van kennis. Hy vra dus vir Jesus: is jy die koning van die Jode? Hierop het Jesus 'n baie ontwykende antwoord gegee. Jy sal onthou dat Jesus reg deur sy bediening baie vaag was teenoor die volk oor sy ware identiteit. Teenoor die binnekring disippels was hy egter meer regheid. Pilatus het dus geen ander keuse gehad as om Jesus onskuldig te bevind nie. Op geen enkele aanklag wat die manne voor hom gelê het,
kon Pilatus enige waarheid vind nie. Maar toe begin die manne berou te raak, omdat hulle gesien het dat die ganse verhoor bezig was om deur hulle vingers te glip. Maar hy stook die ganse volk op met sy leer, het hulle by Pilatus aangedring. Hulle pleit by hom om asseblief toch net nie na al hulle moeite hierdie saak van die rol te skrap nie. Skielik vang Pilatus se oor die woordjie Galilea. Kom hy van Galilea af, wil hy weet. As dit die geval was, dan was hy mos onder Herodes se jurisdiksie. Pilatus het 'n groot sug van verligting geslaak. Herodes kon maar met hierdie tamaletjie opgeskeep sit. Dankie toch, nou was dit uit sy hande uit. Pilatus het al die mag gehad om hierdie verhoor net daar kort te knip en Jesus vry te laat. Maar hierdie magtige man was te pabroekig om hierdie besluit wat die waarheid sou laat seevier te neem. Ons wil graag vir Pilatus daaroor veroordeel, maar die feit is dat ons dikwels in dieselfde soort situasie beland en dan doen ons precies wat Pilatus gedoen het. Sodra ons onseker begin raak, skuif ons liever die probleem oor na iemand anders. Dat is echter 'n ander saak. Pilatus het precies gedoen wat God wou hê dat hy moes doen, want as Pilatus daai dag sy man gestaan het, sou die geskiedenis dalk tragies anders verloop het, en sou ek en jy nie die vryspraak kon kry, wat God daardie dag vir ons bewerkstellig het nie. Ja, hy het selfs die goddelose Pilatus gebruik om sy doel te bereik. Kom ons bid. O Heere, die gebeure daardie dag maak my diep seer, maar ek besef dat alles so moes gebeur vir my vryspraak. Dankie Heere. Amen.